Jy is ingeskakel op Radio Overberg 101.8 FM en jy kuier net hier om die tafel saam met my Annemarie en nou ook saam met Nicolette van Skalkwyk van Afrikaans.com. Mense, dit is 'n lieflike webtuiste. Gaan maak 'n draai daar. En vooral as jy 'n mama, 'n papa of 'n ouma of 'n oupa is, daar is vreeslike oulike inligting rondom kinders en leerhulp. Hallo Annemarie en luisteraars, dit is soos elke week net weer vir my voorreg om vandag met julle te kan gesels oor leerhulp en oor kwessies wat jou kind raak. Ek gaan vandag met julle praat oor 'n vraag wat baie ouers het en dit is, speel my kind genoeg? Is my kind genoeg buite? Klim my kind genoeg boom? En wat is die effek daarvan in die lange duur? En wanneer moet my kind begin met formele opleiding? Nou, in Suid-Afrika, as ons gaan kyk na die leerproses, dan begin leer en lees reeds in graad R. En dan is die vraag, maar sit hierdie leesproses wat so vroeg begin, kinders nie onnodig onder druk nie? Want as hulle so jonk moet begin met formele leer, steel ons dan nie van die belangrike speeltyd wat so deel uitmaak van 'n kind se ontwikkeling nie? En is waar, speel maak 'n belangrike deel uit van 'n kind se ontwikkeling. Ek gaan nou bietjie meer daaroor uitbrei, maar steel ons dan nie van daardie ontwikkelingstyd by 'n kind as ons te vroeg begin met formele leer nie? Ons het gaan gesels met Christine Neser, sy's 'n skrywer en 'n spraakterapeut. En sy skryf in haar boek Help my kind is anders, dat kinders in Finland eers op die ouderdom van 7 jaar aan formele leer blootgestel word. En tog, as ons dan gaan kyk na Finland se opvoedingsstelsel, is hulle een van die bestes ter wêreld. So dan is die vraag, is ons hier in Suid-Afrika en dalk in ander lande nie moontlik op 'n dwaalspoor nie? Moet ons nie dalk ons formele leerstelsel aanpas om die ontwikkeling van 'n kind in ag te neem nie? Nou, as ons gaan kyk na die 2016 PIRLS-studie, waarin die graad 4's van 50 lande vir geletterdheid getoets is, dan het Finland onder die top 5 presteer, saam met lande soos Ierland en Rusland. Nou, die Britte het in 8ste posisie opgeëindig. En as ons gaan kyk na die Britse leerstelsel, dan begin hulle reeds op die ouderdom van 4 met formele leer. So dan is die vraag, maar as Brittanje dan aan die 8ste plek was en Finland onder die top 5, maak daardie 3 jaar wat die kinders in Brittanje vroeër begin met formele leer, maak dit regtig so groot verskil? En as ons gaan kyk na Suid-Afrika, kan ons sien Suid-Afrika het in die laaste plek in die 50ste posisie opgeëindig. En dit bring net weer eens daai vraag na vore. Maak dit regtig 'n verskil en speel ons kinders genoeg? Nou, as ons praat oor speel en oor die belangrikheid van speel, dan is daar twee tipes spel waarna ons moet kyk. Die een is gestruktureerde spel en die ander een is ongestruktureerde spel. Nou, gestruktureerde spel is dit wat deur 'n volwassene gelei word. Daar is 'n apparaat, daar's voorskrifte, daar's sekere reëls wat gevolg moet word sodat 'n sekere doel bereik kan word. Dit kan aktiwiteite wees soos legkaart saambou, om 'n model saam aan mekaar te sit, 'n miskien 'n hindernisbaan of 'n sportsoort soos sokker of netbal of rugby. Want binne hierdie gestruktureerde spel word daar sekere vaardighede gebou sonder dat die kind dit noodwendig agterkom. As ons gaan kyk na ongestruktureerde spel aan die ander kant, dan is dit spel sonder 'n spesifieke doel en dit is suiwer kreatiwiteit en sommer net vir die lekkerte. So as ons dink aan boomklim, aan fietsry, aan popspeel, karretjie speel. Ek weet baie kinders hou van huis-huis speel. Dit stimuleer kreatiewe denke en dit stimuleer kinders om buite die boks te dink. Nou, by 'n goeie kleuterskool, dan moet daar gesorg word dat die program beide van hierdie spelsoorte insluit. Beide gestruktureerde spel en ongestruktureerde spel. Nou, as ons gaan kyk na die vraag, hoekom is speel, beide gestruktureerd en ongestruktureerd, so ongelooflik belangrik, dan kan ek net verwys na Christine Neser se antwoord. Sy sê, dit is 'n vraag wat 'n hele dik boek as antwoord verg. En sy is so reg as sy dit sê. Maar as ek dit in kort moet opsom,
kinders leer deur te beweeg. Die Wereldgesondheidsorganisasie se riglyne sê dat kinders onder 5 nie vir langer as 'n uur per dag in 'n stoeltjie moet wees nie en vir nie meer as 60 minute voor 'n skerm moet spandeer nie. Hulle sê ook dat kinders vir ten minste 180 minute op 'n dag aktief moet beweeg en moet speel. Dit is nou natuurlik binne 'n 24 uur periode. Nou van daardie 180 minute moet 'n kind ten minste 60 minute kardiovaskulêre oefening doen. Nou kardiovaskulêre oefening sluit in goed soos hardloop, spring, buite speel. Dan is slaaptyd ook 'n baie belangrike deel van 'n kind se ontwikkeling. 'N Kind moet ten minste 8 tot 10 uur per 24 uur moet 'n kind slaap. Arbeidsterapeute en fisio's kan dit nie genoeg beklemtoon hoe belangrik dit is vir kinders om te speel nie, want buitespel leer hulle om te waag. Vaardighede soos balans, koördinasie, beplanning, probleemoplossing, goed soos groot en fyn motoriese ontwikkeling, sensoriese ontwikkeling. Al daai dinge vind plaas speel en dit vind plaas sonder dat kinders steeds agterkom. Eers as hulle kernspiere, ons praat van hulle core muscles en hulle balans voldoende ontwikkel is, dan kan ons van hulle verwag om by 'n tafeltjie te sit en met 'n pen en papier aktiwiteite te doen. As 'n kind nog nie gereed is vir die formele leerproses nie en dis nog nie genoeg gespeel het nie, dan lei dit dikwels tot angs. Want hierdie ouetjies kry nie reg wat hulle maatjies dalk reg kry wat so baie gespeel het al nie. Hulle kan dalk nie so mooi verf of so lank stil sit nie. En skielik is die leerproses in sy piekie in, want 'n angstige kind se brein word oorspoel met adrenalien, wat weer die amygdala of die oerbrein stimuleer en dalk 'n veg of vlug reaksie in die gang sit. So die angstige ouetjie kan veg, byvoorbeeld opstandige gedrag, weiering, woedebuie ensovoorts, of hy kan vlug, byvoorbeeld onttrekking, hy huil dalk, hy skaam, maar van formele leer gaan daar dan dalk nie te veel kom nie. En te veel kinders wat te vroeg formeel begin leer, word gespanne onderpresteerders wat dikwels eers in hulle tienerjare daardie gaping oorbrug. So ek kan dit nie genoeg beklemtoon dat 'n mens se kind buite moet speel nie, buite of binne nie. Moedig jou kinders aan om buite te speel. Hulle moet klouter, hulle moet swaai, hulle moet bal speel, modderkoekies bak. Trouwens, enige iets wat die kind se verbeelding vrye teels gee, is genoeg om die kind se ontwikkeling te stimuleer. Speel bied kinders die geleentheid om hulle omgewing en die wêreld op 'n kreatiewe manier te verken en te verstaan. En terselfdertyd ontwikkel aktiewe kinders en aktiewe spel gesonde en aktiewe liggame en leer kinders vaardighede aan wat bydra tot hulle selfvertroue in hulle volwasse jare. So ek kan dit nie genoeg beklemtoon hoe belangrik speel is nie. En as julle dalk meer wil gaan lees oor hierdie onderwerp, besoek gerus afrikaans.com se webtuiste. Die volledige artikel en die onderhoud met Christine Neser is op ons leerhulp bladsy beskikbaar. Onder algemeen artikels kan julle dit daar gaan kry en ja, ek dink dit is so verrykend wanneer 'n mens hierdie tipe van hulpbronne kry om te kan sê, jy weet, ek kan nou kyk na my eie kind se ontwikkeling en ek kan seker maak my kind speel genoeg.